Dis binnekort weer bazaartyd in ons gemeente. Die bazaar gaan oor saam wees en geniet en bied 'n geleentheid vir gelowiges om prakties dankbaar te wees vir God se genade in hulle lewens. Die tyd wat hulle gee, hulle entoesiasme en hulle gawes, inspireer en is aansteeklik vir mekaar en die gemeenskap. Dis 'n geleentheid om verhoudings te bou met medegelowiges in die andersins onpersoonlike bestaan van die stadslewe en om die uniekheid van die geloofslewe te vier. Saterdag 3 September is die bazaar en daar word voorsiening gemaak vir jonk en oud. Die dag begin om 8:30 met 'n heerlike ontbyt. En dan om 10:00 begin die eintlike bazaar met tradisionele bazaar eetgoed en 'n teetuin en vermaak. Vanaf 12:00 sal braaivleis beskikbaar wees en deurlopend word speletjies en verrassings vir die kinders gegee. Elke lidmaat se meelewing en teenwoordigheid in die tyd is vir ons kosbaar en ons wil julle aanmoedig en almal baie mooi vra om betrokke te raak. Ons het regtig ook jou hande nodig om van hierdie geleentheid 'n sukses te maak. Dankie dat ons hande kan vat en kan uitsien na 'n mooi geleentheid wat voorlê. Op Sondag 14 Augustus 2011 besoek Marita Niemand ons gemeente. Sy is 'n sendeling van die NG Kerk in Frankryk en word al vir baie jare deur uit sy gemeente ondersteun. Sy is al meer as 30 jaar lank in Frankryk en soos sy self erken, dit het soos 'n droom gevlieg. Wat leer 'n mens in so 'n tyd van God? Hy is getrou aan sy beloftes. Hy voorsien dit wat ons nodig het om in sy diens te staan, op alle vlakke. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos, en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer, sy lewe met 1 enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Marita kan getuig van vele jare van getrouheid van God op alle terreine en ook van die ondersteuning en getrouheid van vele NG gemeentes en individue wat haar bediening in Frankryk moontlik maak. Kom luister gerus op die 14de wat sy vertel. Dis dan al van my kant af. Hou hierdie week vas aan sy beloftes, want hy is getrou. Mooi bly.